Goeiemôre in jou sportnuus. Die Premier Sokkerliga in Suid-Afrika het die nominasies aangekondig vir die opkomende PSL toekennings. Twee spelers van PSL kampioene Mamelodi Sundowns is genomineer vir die PSL Sokkerspeler van die seisoen. Die doelskopper Percy Tau en die middelveldspeler Hlompho Kekana, saam met Maritzburg United se middelveldspeler Siphesihle Ndlovu. Tau is ook genomineer as die Premier Liga se top doelskopper van die seisoen, asook die Premier Liga spelers se speler van die seisoen. Rafael Nadal is terug bo aan tennis se wêreldranglys nadat hy sy agste Italiaanse Ope titel gister gewen het, om weer eens sy status te bevestig as klei koning. Gister se 6-1, 1-6, 6-3 oorwinning oor die Duitser Alexander Zverev in Rome het verseker dat die 31-jarige verby Roger Federer skuif om vir 'n sesde keer in sy loopbaan wêreldnommer 1 te word voor die komende naweek se Franse Ope. En Maria Sharapova het dit tot in die halfeindstryd van die Italiaanse Ope gemaak, wat gehelp het dat sy met 11 plekke klim tot 29ste op die jongste dames tennisranglys.